Moffy. Ja, dis die titel van die fliek, as ook die boek waarop het gegrond is, gaan oor Nicholas van der Swart, 'n ordentlike, stillerige, 18-jarige Engelse Suid-Afrikaner, wat in die 1980s vir diensplig moet gaan aanmeld, waar hy, saam met 'n klomp soortgelyke nuwelinge, afgetakel en verskreeuw word deur offisiere, wat tawwe mans uit hulle probeer maak. Op die oog af klink dit dalk soos iets wat ons al gesien het, maar is van die begin af duidelik dat Moffy 'n rower, meer brutale vertelling is as Canary byvoorbeeld. Hier word nie grappies vertel en koekies gedeel in die trein op pad weermag toe nie, en daar word nie gesing en gedans nie. Hierdie seuns hoop hulle oorleef hulle opleiding, sodat hulle grensoorlog toe kan gaan. Moffy is wel 'n fliek om te vermy as jy sensitief is vir geweld of krutaal. Die weermag word as brutaal en vernederend uitgebeeld, en die geweld is skokkend en realisties. Maar die karakters en hulle emosies is ewe lewensgetrou, en dis wat die fliek spesiaal maak. Regisseur Oliver Hermanus, wat voorheen ook Skoonheid gemaak het, maak hier ongelooflike gebruik van die kamera en musiek om deur middel van kontras, perspektief, fokus en komposisie die storie te vertel, wat net die akteurs se sensitiewe en subtiele toneelspel onderstreep. Die titel mag dalk klein bietjie misleidend voel, omdat die fliek nie uitdruklik en in diepte oor homoseksualiteit praat nie. Die subjektiewe ervaring wat wel uitgebeeld word, is insiggewend, maar nooit prekerig nie. En is die soort fliek wat jou nie met 'n lepel voer nie, maar eerder verwag dat jy self 'n paar punte bymekaar bring of vrae probeer beantwoord. Maar as jy nie terugstaan vir 'n gevloek of die brutale uitbeelding van die oorlogjare nie, sal ek Moffy sterk aanbeveel.